Hierso is vir al die girls wat so vet is soos ek wat gym toe gaan, hè. Hier is vir jou 'n manier om jouself te inspireer by die gym. Okay, so ons gym se lockers gaan van nommer 1 af tot by 175. Dis by Virgin Active, nie Beacon Bay nie. En ek het met 'n speletjie met Carliek gemaak. En as julle wonder hoekom ek altyd so skeef op my bloody video's is, dit is omdat ek 'n iPad het en my foon het gebreek. Okay, so ek probeer myself in die oë kyk hier sodat ek jou in die oë kan kyk. So ek sukkel so 'n bietjie met die op af heen en weer. Maar in elk geval, luister nou. So as jy die lockers kies, reg? Jy kies die locker met die nommer van jou gewig. Hear me out. Okay, hear me out. So as jy gewig verloor, verander jy na die kleiner nommers toe. Nou ons gym het drie plekke, drie, hoe kan ek sê, drie, wat noem mens dit, areas, nê? Waar jy kan nou aantrek. En elke area is hierdie ene is van, ek dink, 175 tot by 120 en dan sit van 120 tot by of so iets, ek weet nie, maar in elk geval die goed is opgedeel. Maar dit is wat dit nou lekker maak vir Karletjie, want ek het ook vir haar gesê, okay, mamma het vandag, die laaste keer toe ons daar was, toe was ek nommer 136 en ons deal is, as ek by die locker nommer 100 kom, nê, dan hou ek en sy een groot party, want dan kan ek begin perdry saam met haar. En sy lewe vir perdry. So, dit is nou die deal, nê. My mamma se doel is om by 100 te kom. Okay. So, dit is opgewonde. Ek wil nie die dieet ding so streng doen weer nie. Ek wil net minder eet, gesond eet, fokus op kalorieë tel en al daai goed. Ek wil nie meer dit doen nie. Ek wil net die lewe geniet, nê? Nee? En dis die journey waarop ek nou is. So, anyways. So kies vir jou die locker nommer volgens jou gewig. Jy hoef dit mos nie uit te basyn nie. Niemand weet mos nou nie. En as jy nou gewig optel, dan slide jy nou maar 'n lokkertjie op en dan dit vat nogal aan 'n mens, hoor. Dit vat nogal aan 'n mens om te sê, nou, want laas keer was ek 136 en vandag het ek 138 gekies. Carliek se gesig is like, "Mama, you're going the wrong way." Ek's like, ek weet. I'm well aware. Dis hoekom ons hier is. So, okay. Kies vir die locker wat jou gewig op is en as jy nie gym toe gaan nie, kry vir jou post-its, nê. Kry vir jou op jou yskas. Vat die post-it en skryf die nommer wat jy is op jou yskas en los hom daarso. En dan probeer jy die nommer afkry. Moenie die vorige een afhaal nie, nê. Los hom daarso. En dan gaan jy so af en aan die einde van die maand dan trek jy al daai post-its af. Dit is lekker, girls. Dit is lekker om dit te doen. Dis 'n bietjie positiewe motivering.